King Price, motorversekering wat maandeliks verminder. Goeiemôre, vanoggend gesels ons weer versekering en by my is Wynand van Vuren en hy is van King Price Versekering. Wynand, goeiemôre en baie welkom. Baie dankie, Zaan. Ons het gepraat oor omvattende versekering op motors, maar ons praat gou bietjie oor omvattende dekking op geboue en huisinhoud. Wat is die waarde waarvoor my gebou verseker moet wees? Ja, dit is belangrik om seker te maak jy is omvattend gedek. En kom ons kyk eerst na gebou. As jou huis gefinansier is of die bank waarby die huislening is, hulle gee gewoonlik vir jou 'n aanduiding waarvoor jou gebou verseker moet wees. En dit is belangrik want hierdie waarde moet jy as versekerde korrek deurgee vir jou versekeraar. As hulle dit nie deurgegee het nie, kan mens dit ook self bepaal deur 'n bourekenaar te kry wat vir jou met jou afwerkings op jou huis 'n aanduiding gee van wat die herboukoste sal wees per vierkante meter. Jy kan dit net dan maal met die oppervlak per vierkante meter van jou huis en dit is die bedrag waarvoor jou huis verseker moet wees. En vir watse bedrag verseker ek my huisinhoud? Huisinhoud, daar is dit eerstens belangrik om seker te maak alles wat in jou huis is, is verseker of ingesluit by hierdie versekerde bedrag. Nou, baie mense vra altyd vir my hierdie vraag en die maklikste manier om dit te verduidelik is om te sê, as jy jou huis kon omkeer, alles wat sal uitval moet ingesluit wees by jou huisinhoudversekering. En dit sluit in soos jou persiese matte, geskilderye teen die muur, breekware, meubels, jou juwele, gewere in die kluis. Mense moet seker maak en wat ek altyd voorstel is dis die beste om 'n inventaris op te trek. Gou die items daarso te lys en met die vervangingswaarde. Dit help nie jy gaan sit 'n bedrag op vir jou sitkamer stel wat jy 20 jaar terug betaal het nie. Ja. Dit moet wees vir die bedrag wat dit jou gaan kos om dit vandag te vervang. Absoluut, ja. En daai lysie moet natuurlik heeltyd opgedateer word. Ja, elke jaar. Wat se skade moet jy gebou in jou huis inhoudversekering alles dek? Ons sien nie deesdae meer soos in jare gelede waar daar alle risikopolisse is op geboue en huisinhoud nie. Vandag is dek die versekeraar skade as gevolg van sekere gebeure. En daarom moet mens jou polisbewoording vat en gaan kyk skade as gevolg van wat is gedek. So kom ons kyk daarna, as daar skade aan jou dak is en om uit te vind of dit gedek is, kan jy nie die vraag vra is my dak gedek nie. Precies. Jy moet gaan vra, is die oorsaak van hierdie skade aan my dak gedek? En dit is gelys in jou polisbewoording. Okay. By King Price maak ons seker, dit is omvattend. Okay. Alle natuurgebeure, haal, storm, vloedskade. Brand. Ons het nou in Nysna gesien wat se skade vuur kan maak, grondverskuiwings en alles wat regtig vir jou skade kan veroorsaak is daarby ingesluit. Okay. Wat King Price ook doen, en soos nou met die Nysna vuure, baie mense is huisloos gelaat daarna. As jou huis onbewoonbaar is, maak ons seker ons stuur so gou as moontlik iemand wat jou en jou gesin in 'n veilige tuiste kan kry, terwyl ons dan hierdie eis afhandel. Okay. En is daar enige slaggate waarvoor die kykers moet uitkyk so ter afsluiting? Ja, mense moet gaan kyk na in jou polis. Wat is uitgesluit? So, dit is regtig 'n ontnugtering as jy eers 'n eis het en dan uitvind dat skade vir grondverskuiwing is dalk in die kleinskrif uitgesluit. Ja. Mens moet seker maak, jy gaan dit alles na en as daar iets is wat jy nie verstaan nie, kontak jou versekeraar of jou makelaar en maak seker jy kry duidelikheid daarom. Okay. Wynand, dankie vir jou tyd vanoggend. Dit is altyd lekker om hierdie inligting by julle te kry. Groot plesier. So gesels Wynand van Vuren van King Price Versekering. Onthou om vanoggend nog daai SMS te stuur, is die woord King na 4334. Dis vir 'n verpligtingvrye kwotasie. King Price, motorversekering wat maandeliks verminder.